man is so lekker om die Here te dien. Ek weet nie hoe kan mense sonder die Here nie. Ek weet nie hoe hou mense in hierdie tyd sonder die Here in hulle lewe nie. Ek wil met julle saam lees uit verskeie gedeeltes en ek het nou redelik baie skrif, maar dit is soos die Gees van die Here op my hart gelê het. En ek wil jou eerstens uit Jesaja hoofstuk 40 vanaf vers 27 tot en met vers 31 met die saam lees, Jesaja 40 vanaf vers 27 tot en met vers 31. Ek glo ons lewe in een van die interessantste tye ooit vir die kerk. Want ons is in 'n tydperk wat die kerk nog nooit voorheen gesien het. Waarvan daar gepraat was en die woord van die Here gesê, praat van die laaste tyd en jy nie glo ons is in die laaste tyd nie. Dis al 'n surprise vir jou. Ek glo ons is naby aan die einde. En as ek sê die einde, dit kan nog 10 jaar wees, kan nog 20 jaar wees. Maar ek weet net ons is nou baie nader as toe ek 'n kind was. En as ek so na alles sien wat om ons gebeur, weet ek net Jesus is op pad. Hy gaan binnekort weer kom en ek weet ek glo ons is in genade tyd dat God sê in sy woord, hy wil nie iemand moet verlore gaan nie. So julle wat lief is vir rugby, weet jy aan die einde wanneer die fluitjie al moes blaas, dan kry jy beseringstyd. En net die ref alleen weet hoe lank daai beseringstyd is. Net hy alleen besluit wanneer hy dan die fluitjie sal blaas. Ek glo ons is in beseringstyd. En dat God sal weet wanneer om die fluitjie te blaas, of die bassein te gaan blaas. So ek glo werklik waar ons is in 'n tydperk van genade, waar God nog genade gee, omdat hy wil hê, daar's nog mense wat moet inkom. Ek glo dit met my hele hart, dit is maar nog net, maar omdat ons in hierdie tyd is, betree ons as kinders van die Here 'n tydperk wat ons nie voorheen geken het nie. Ek hoef vat net jou eie geestelike lewe. Jy gaan deur goedes nou wat jy nie 20 jaar deur gegaan het nie. As jy 20 jaar terug jou hart al vir die Here gegee het, of 10 jaar terug of 5 jaar terug. These challenges now in the spiritual realm that you are facing that we didn't face 5 years back. Daar's goed waardeur ons nou gaan met ons kinders, waardeur ons nie 10 jaar terug gegaan het nie. Daar's challenges wat ons nou ingaan, maar nie met die negatiewe kant nie. Ons gaan ook 'n tyd in waarin ons God se krag gaan sien, werk deur sy kinders wat ons dit nog nooit voorheen gesien het nie. We gonna experience the power of God like we haven't experienced it in the past. Ek wil vanmôre vir julle sê, want God is nog steeds op die troon, al is dit eindtyd, het hy nie beheer verloor nie, en hy gaan nie vanmôre aan die vyand eer gee nie. Ja, daar moet goed gebeur, en die vyand moet kom, en al die dinge moet gebeur, maar nêrens sien ek dat God is nie meer in beheer nie. Hy bly in beheer tot op die einde. Hy is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, en die kerk moet nie nou moet verloor nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, ons gaan challenges in wat ons nie voorheen ingegaan het nie, maar dit is waar ons die krag van God gaan sien beweeg in ons lewens en in die kerk soos wat ons dit nie voorheen gesien het nie. Want hoe groter die vyand dink hy kom. Onthou nou, ek sê dit altyd, die duiwel is nie God se gelyke nie. He's not equal to God. He's a created being. God is the creator. Amen. Die duiwel is nie gelyk aan God nie. Hy is onder God. There's nobody equal to God. Ek wil hê jy moet dit insit vandag. Dat elke ding waar die vyand met jou na toe kom en vir jou sê, ek het jou vas, jy sal nie hier uitkom nie, of jy gaan nie deur hierdie situasie kom nie, want waar is God? I'm telling you that God is greater than anything the devil can bring. Ek wil vandag dit vir jou sê, die duiwel, die probleem wat mense het, hulle dink dat die duiwel is net so sterk soos God. Ons sit met 2 equal forces. Dit is nie so. Daar is duisternis, maar daar is lig, en duisternis vlug weg van lig. So ek wil hê jy moet dit onthou vandag. Nobody is equal to God. Hy is bo alles, hy is groter dan alles,
En omdat hy my God is, gaan ek in die tyd my God sien, beweeg, soos wat ek dit nie voorheen doen. Ek wil amper vir julle sê dat hierdie is 'n tyd waar ons gaan terugstaan en sê, dit is my Pa daai. Dis my God daai. Kyk wat doen God in hierdie tyd. Hulle het gedink dit is verby. Hulle het gedink dit is verby met my boetie, wat nie die Here wil dien nie. En kyk wat het waar God my boetie. Kyk my Pa, kyk my ma. Ek wil vir julle sê, mense wat die kerk afgeskryf het, gaan net God nie afgeskryf nie. Hoor vanmôre wat ek vir sê, God is going to bring back people that the church said, there's no way, want daar is dinge, daar waar geneesheers gesê, daar is nie manier nie. God is op die troon, en hy is die Alfa en die Omega. Ek wil vanmôre vir jou sê, en al voel jy vanmôre op 'n plek, Here, ek weet nie hoe gaan ek terugkom op 'n plek waar ek vir God iets kan beteken nie. Jy het te doen met 'n lewende en almagtige God. Daar is geen helse mag wat jou kan hou op 'n plek waar God jou nie wil hê nie. As God jou gaan uithaal, sal hy jou uithaal, want die saak hoe donker dit is nie. Ek en jy moet nie vanmôre God klein maak nie, man. Ons dien 'n lewende, almagtige God. Hy is die redder van die heelal. Hy is die verlosser. Hy is die geneesheer vanmôre. Daar's geen siekte. Daar's geen demoniese mag. Daar's geen vloek. Daar's geen familievloek. Daar's geen bloedlijnvloek. Daar's geen verslawing. Daar is niks wat kan standhou onder die krag van God nie. Ek wil hê jy moet dit vanmôre besef. Ek wil hê jy moet besef met wie jy te doen. Want ons kyk na onsself en dan probeer ek uit my eie vermoë uit op 'n plek kom. So waar ek bid en jy dink jou gebed is luister baie mooi. Ons moet bid. Maar die krag lê nie in die gebed nie. Die krag lê na wie toe die gebed gerig is. Halleluja. Jy moet dit vanmôre besef. Jy moet besef wie se naam roep jy aan. Dis nie hoe oulik jy kan bid nie. Jy dink dit is omdat jy oulik gaan bid. Jy reg dan bietjie meer gaan bid, dan gaan God iets doen. Nou, geloof. It's a simple prayer in faith can move mountains. Jesus. God soek nie hoe groot woorde nie. As ek glo, hy sê sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Amen. So jy moet verstaan na wie toe bid jy. Dis nie hoe oulik jy bid en hoe lank jy bid. Ek wil vanmôre vir julle sê, die eenvoudige. Hy die woord sê vir ons op 'n plek, die vurige gebed van die regverdige dra groot krag. Hy sê Elia was 'n mens net soos julle. En hy het gebid dat dit nie moet reën nie. Dit het vir 3 jaar nie gereën nie. En as jy gaan kyk hoe Elia gebid, hy sê so waar as wat die Here leef voor wie ek staan. Dit sal op hierdie aarde nie reën totdat ek so sê. Dis die vurige gebed. Hoekom hy geweet voor wie hy staan, maar hy het ook geweet van wie af hy die opdrag kry. Omdat hy voor God gestaan het, het hy geweet God het gesê sê dit. So hy het dit nie sonder God se toestemming gesê. He was in agreement with God. Sê dit van iemand, come into agreement with God. Ek en jy moet in agreement wees met God se woord. Ek moet weet dat God se woord is die waarheid. Ek moet weet dat God kan nie lieg. Ek moet weet dat ek kan nie op myself staat maak nie, but I can trust God. Ek kan nie op my eie gebedsvermoë staat maak nie. Daar's daar wat ek aan myself jammer kry in dit. So petit party gebed. Maar weet jy wat, when you put your faith in Him, God will never ever fail. In Jesaja 40 vanaf vers 27, hy sê, waarom sê jy dan, o Jakob, en spreek jy, o Israel, my weg is vir die Here verborge en my reg gaan by my God verby. Wie het al so gevoel? Sê, ek weet nie of God my raak sien. Here, hoekom gaan ek deur hierdie goeders as God my dan liefhet? Hoekom gaan ek deur hierdie dinge? As ek dan my tiende gee. Hoekom moet ek met hierdie finansiële, Here, as ek kan dit doen vir die Here, hoekom het dit gebeur? Here, ek dien die Here, hoekom het ek met hierdie pyn in my liggaam sit? Here, dit hoekom hierdie dinge? Here, kyk wat doen U vir ander. Julle seker nie julle wat al besig, ek het al so 'n vraag gehad. Sê Here, hoekom? Ek verstaan dit nie.
En dan as ek klaar tantrum gegooi, dan moet ek maar net terugkom en sê, Here, ekskuus, U bly goed. Ek gooi mos steeds daai geestelike tantrums. Here, hoekom het dit met my gebeur? Here, hoekom gaan ek deur hierdie goeie? Here, hoekom ek bid en ek vra en al hierdie goedes. But when you have faith in God, jy weet net mooi, ek luister na getuienis van 'n pastoor, dit sal dit dalk mooi verduidelik. Hy het elke oggend van sy lewe het hy 4 uur, 5 uur opgestaan, want hy het geglo dat hy kan nie uit die huis uit gaan as hy nie gebid het nie. Nou, ek glo dit ook. Maar hy het soveel geloof in sy gebedslewe gehad, sodat God moet werk. Elke oggend bid hy, en hy bly die bloed van die Here oor hom, en sy gesin en alles, en hy het nie by die huis uitgegaan as hy nie gebid het nie. Wat vir hom so belangrik, sê, ek moet dit doen, anders kan God nie vir my iets doen nie. En een oggend loop alles verkeerd. Ek weet nie of hy verslaap het nie, maar hier is 'n ware getuienis. Maar kan nie onthou wat het verkeerd geloop nie, maar alles het verkeerd geloop baie oggend en hy kry nie gebid nie. En nou sy die dag in, maar die hele dag voel hy onrustig en hy wag dat iets moet verkeerd loop. Here, want ek kon nie gebid het vanoggend nie. Here, ek kon nie die bloed van die Here behoorlik oor my pleit nie, ek kon nie my deel doen nie. En God sê vir hom, ek het jou oggend omgekrap. Here, ek verstaan dit nie. Sê, jy het soveel geloof in jou gebed gehad, sodat ek vir jou iets kan doen. En jy verstaan nie dat ek kan vir jou iets doen, of jy nou gebid het of nie. You didn't put your faith in me, you put your faith in what you can do. Ek het my geloof in hoe lang ek kan bid gesit, en not my faith in, God kan my beskerm, en nie. Ek nou vanoggend nie vergeet het, God is faithful. En die les daarin dis nie oulik, ja, ek moet bid, ek glo in gebed, ek moet na God toe gaan, ek moet 'n gesonde gebedslewe hê, maar my faith mustn't be in my ability to pray. My faith must be in His ability to answer. Verstaan dit voor. My faith is not how awesome my prayer life is. My faith is in how awesome my God is. Because He hears me when I call upon His name. Here, al weet ek nie is reg om te bid nie, so kom die Gees van God met my swakhede te help, wat saam met my intree, of vir my intree, met onuitspreeklike sigtinge, God se vermoë om my gebed te verstaan. Ek moet dit vanmôre verstaan. The power is in Him. En Jesus sê dit ook. Hy sê, as jy geloof in God het, dan sal jy vir hierdie berg sê, hef jou op en werp jou in die see. En as jy nie in jou hart twyfel nie, maar glo wat jy gesê, jy sal verkry net dit wat jy gesê. En ek het bestaan hierdie, dis die naam, Markus 11 vers 22. Ek het bestaan met dat hierdie ding gevat, toch en ook Here, ek moet geloof hê om die berg te kan skryf. Maar dan kyk ek na my eie geloof en sê, Here, ek weet nie of ek genoeg geloof het om hierdie berg te kan skryf nie. Here, maar ek moet geloof hê om die berg te skryf. En as staan ek en probeer my geloof na die berg kyk, na my omstandigheid. Hy sê nergens my geloof skryf die berg. Ja, need to have faith in God, who has the ability to move the mountain. En dan kan ek vir hierdie berg sê, want ek weet wie antwoord my gebed. Jy moet snap vanmôre. Dis nie die mate van jou geloof wat die berg skryf nie. Dis die mate van jou geloof in God, om te weet dat with God, all things are possible. Ek wil vanmôre vir jou sê, maar ons kyk baie keer na hoeveel geloof ek het om 'n situasie. Ek wil vir jou sê, dan bid jy vir 'n siekte, dan vir 'n siek mens, dan dink jy, Here, het ek genoeg geloof? Nee, and it's not about me. There is enough power in the cross, in the name of Jesus, to heal the sick. Al wat ek moet doen is, ek moet in gehoorsaamheid en in geloof die hand op die sieke lê. Die Here, is nie my gebed van die sieke, dit is nie, it's my faith in Him, it's my faith in the healer, it's my faith in the deliverer, it's my faith in Him, dis my geloof in Hom, wat my omstandighede vanmôre gaan verander, en ons probeer in ons eie krag, en ons eie vermoë, om
om goed te verander, deurdat ek sê, maar ek bid mos nou maar ek weet nie of ek genoeg kan bid nie, ek weet nie of ek reg bid nie, pastoor, ek vertrou die Here vir 'n wonderwerk in my lewe, maar ek weet nie of ek reg bid. It's not about you. You must know dat God se hart is dat jou huwelik moet gered word. God se hart is dat jou kinders gered moet word. God se hart is dat jou lewensmaat gered moet word. God se hart is, God's already on board. God wil hê, and I must come in agreement with heaven about my situation. Sê, Here, ek stem saam met God, want God het gesê dat die siekes sal genees word, die dooies sal opstaan, en God het gesê die berg sal skyn. It's not my faith that moves the mountains, it's my faith in God. Maar die vyand kry reg dat ons op 'n plek kom, en dan sê ons, dit lyk nie of God my raak sien nie. En God vra hierdie vraag, waarom sê jy dit? Weet jy dit nie? Vers 28. Of het jy dit nie gehoor nie? 'n ewige God is die Here, die skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie. Daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Hy gee die vermoeide krag en vermenigvuldig sterkte aan die wat nie geen kragte het nie. As die jonges word moeg en mat, die jong manne struikel selfs. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag en hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie, en wandel en word nie mat nie. En ek wil vanmôre vir julle sê, terwyl ek met die Here praat oor hierdie gedeelte, toe ervaar ek hoe die Gees van God vir my sê, in hierdie tyd, in hierdie seisoen wat voor lê, voor die Here gaan kom, dan gaan mense om ons val, dan gaan mense om ons moeg word, dan gaan mense, those that don't trust in God, maar daar is 'n belofte van God, dat hulle wat aan God behoort, hulle wat hulle hoop in die Here, jy gaan veronderstel wees om moeg te word, as gevolg van die omstandighede waardeur jy gaan, maar as gevolg van God se guns en God se genade en God se krag, gaan jy bonatuurlik staan waar ander gaan val, jy gaan bonatuurlik deurkom waar ander nie gaan deurkom nie. Hoor vanmôre die woord van die Here. God sê, in hierdie tyd sal ek my Gees uitstort oor my kinders, ek sal jou versterk en ek sal jou verhoog in hierdie tyd, waar ander sal ondergaan, normale omstandighede, wat ander gaan breek, gaan jy nie gebreek word nie, jy sal krag ontvang, omdat jy jou hoop en jou vertroue in die Here gesit het, want God is nie 'n leenaar dat hy sal lieg nie, hy is gister, vandag, tot alle ewigheid dieselfde, hy is onfeilbaar, hy mag nie verander nie, hy is in staat om sy kinders te hou, hy is in staat om jou te dra, hy is in staat om jou vas te hou. Hoekom twyfel jy vanmôre in God se verlengde vermoë? Hy is God en hy sal deurkom in hierdie tyd, al lyk dit soms donker. Ek wil vandag vir jou sê, in hierdie tyd gaan jy groot manne sien val, en jy gaan ander mense sien deurkom en sê, Here, hoe is dit moontlik dat hierdie ouetjie, wat hier van onderaf, 'n ou klein rooi Dawid, wat van die veld af kom, en ander val, en 'n Dawid staan op, en hy slaan 'n reus, dit wat nie natuurlik is nie, dit wat nie menslik is nie. Luister vanmôre, ek wil vanmôre vir iemand in hierdie plek sê, jy's besig om 'n Dawid te face. Jy's besig om 'n groot situasie te face. En jy sê, Here, maar daar het soveel ander hierdie selfde pad gestap, en soveel ander kon dit nie doen nie. God sê vanmôre, hulle het nie my gehad nie. Here, die mediese sê, daar's nie 'n manier hoe ek gaan uitkom nie. Here, soveel ander kon dit nie maak nie. Here, die statistieke sê, daar's 90% kans dat ek moet sterf. Die statistieke sê, daar's 90% kans dat ek moet val. So min mense kom hier deur. 90% het nie God gehad nie. 90% het nie hulle vertroue in God gesit nie. Hoor vanmôre die woord van die Here. God sê in hierdie tyd, sal ek hulle, wat hulle
vertroue op my gesit het, kragtig kom ondersteun. Jy sal in hierdie tyd sien hoe deure oopgaan, waar daar nie deure was nie. En dit gaan nie gebore word uit die menslike krag nie, but because you put your faith in God. Sê, Here, ek kan nie eers myself vertrou nie, but I'm trusting God. Here, ek weet, ek het self al hoeveel keer probeer, en ek het hoeveel keer geval, wat God sê, vanmorgen, don't put your trust in yourself, put your trust in my ability to carry you, ek wil vanmorgen weer sê, God gaan in hierdie tyd dinge doen, wat jy nie aan gewoond is nie, dinge wat vir jou onnatuurlik lyk. Ek wil vanmorgen sê, God sê, ek is nie klaar met my kinders nie. Ek het nou. Jesaja 41 vers 8 tot 10. Dit 'n bietjie verder aan. Hy sê, maar jy Israel, my knegt Jakob, wat ek uitverkies het, nageslag van Abraham, my vriend, jy wat ek gegryp het van die eindes van die aarde, en van sy uithoeke geroep het, en ek het aan jou gesê, jy is my knegt, jou het ek uitverkies, en jou nie verwerp nie, wees nie bevrees nie, want ek is met jou, kyk nie angstig rond nie, want ek is jou goed, ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Ek wil uit hierdie gedeelte dit vir jou duidelik maak, jy het nie God gekies nie, God het jou gekies. Jy moet vanmorgen snap, jy het nie ergens per toeval by Jesus uitgekom nie. Jy het nie ergens per toeval jou vastgeloop aan die kruis van Golgotha nie. Jy het nie ergens 'n verkeerde draai gevat en toe kom jy by Jesus uit nie. Hy het jou al van kleins af gesien, in die moederskoot het hy gesien, ek roep jou. Ongelukkig gee almal nie ag op die roepstem van God nie. Maar omdat jy ag gegee het, sê God, omdat jy my kies, maak jou geroep, kies ek jou. Ek het jou gekies. I've chosen you for godly purpose. God kies nie jou net om hemel toe te gaan en die hemel te maak. Ek wil dit vanmorgen baie duidelik maak. Jy is nie net gered om hemel toe te gaan nie. As jy dink jy is gered net om hemel te maak, dan mis jy dit vanmorgen. Jy is deur God uitverkies, sodat sy heerlikheid in en deur jou lewe kan sodat sy naam kan verheerlik word, sodat siekes kan genees word, sodat slawe vrygemaak kan word, sodat jou getuienis ander se lewens kan verander. Ek wil vanmorgen vir jou sê, elkeen wat hier sit, het 'n storie, elkeen wat hier sit, het 'n verhaal, elkeen wat hier sit, het iets om te vertel, waar God jou uitgehaal het, dinge waardeur jy gegaan het, verliese waardeur jy gegaan het, storms waardeur jy gegaan het. There's only one of you, dat vanmorgen 'n storie kan vertel, van wat God vir jou gedoen het, en ergens sit daar iemand wat smag, en sê, Here, ek het dit nodig om te hoor, dat God sien my raak, maar as die vyand kan regkry, dat jou getuienis stil word, dan is daar ander, wat gaan verlore gaan. God said, I've chosen you, so that my glory might be displayed through you. Ek wil vanmorgen vir jou sê, hier's mense wat vanmorgen sê, Here, ek weet nie waarvoor, wat is my doel nie. First of all, to have a relationship with Him. And out of a relationship, God said, I'm going to display my glory. Maar jy moet verstaan dat ek sal jou nooit los nie. Ek sal jou nie begewe nie, ek het jou. Here, maar dit lyk vir my onmoontlik. My omstandighede, solank as dit moontlik is, het jy nie God nodig nie. Solank ek iets kan doen, het ek nie God nodig nie. Maar God spesialiseer in wonderwerke. Wat natuurlik vir hom nie 'n wonderwerk is nie, is vir my 'n wonderwerk. God se normale dinge wat hy doen is wonderwerke vir ons. Dus vir God is dit normaal om 'n deur te maak waar daar nie 'n deur is nie. Vir God is dit normaal om dinge te doen. It's His nature. He's God. He lives in the supernatural. He exists in the supernatural. Ons is die natuurlike dalk my maat, maar as die bonatuurlike met die natuurlike ontmoet, dan is daar 'n skudding. Wanneer die God van die bonatuurlike in jou omstandighede instap, dan kom daar 'n skudding. Ek wil vanmorgen vir jou sê, wanneer die God in die omstandighede instap, dan sidder die duiwels.
Ek wil vanmôre vir jou sê, wanneer God sy voet neersit op donker plekke, dan is daar lig. Ewe skielik, ons dien 'n God van die bonatuurlike vanmôre. Wanneer God by 'n hospitaal instap, ek wil vir ek het luister na getuienis van Reinhard Bonke. Ek dink as hy is nie Reinhard Bonke nie, is ek kan nou nie die prediker onthou nie. Hy vertel dit van by een van sy crusades, praat hy van die krag van om mense te salf met olie. En hy sê vir die mense, man, gaan hierdie week en gaan salf mense met die olie. En daar is 'n klein seentjie en hy kry 'n bottel olie in die hande en hy besluit hy gaan hospitaal toe gaan. Dis waarheid. Dis die waarheid. En hy begin in die hospitaal te stap. En hy begin links en regs mense te salf in die naam van Jesus. En soos wat hy hulle salf, so staan hulle op. Die ou hy God genees links en regs mense. Die jong seentjie, hy weet nie ek reg om te bid nie. Hy het net geglo dat daar gesê word, dit is Sambach. Dat is hy wat dit gesê. En hy kom en daar's chaos in daardie hospitaal. En kom die sekuriteit kom en hulle arresteer hom en want hy is besig om op te maak in die hospitaal. En Sambach met die volgende diens hoor van hierdie storie en vind uit waar is hierdie ouetjie. En daar's toe 'n hofsaak en die regter kom en hy ondervra hulle sê hoekom het julle hierdie kind gearresteer? Wat gaan aan? Hulle sê nee, dit hy mense het gesalf en hy onlus veroorsaak in die hospitaal. Chaos. Dus ek meen as mense lê op sterwe, God maak hulle genees, dink jy daai hospitaal sal gaan stil wees. Dis chaos in die hospitaal. En die getuienisse kom in en hierdie regter sê, weet jy wat, is dit hoekom julle hom gearresteer het? En ek dink amper, hy het gesê, gee vir hierdie kind nog 'n bottel olie en stuur hom terug na die hospitaal toe. Hoekom het julle hom gearresteer? Ek wil vanmôre vir jou sê, God soek vanmôre 'n man en 'n vrou wat sê, ek is nie bang om met 'n salfolie in te stap by 'n plek as God sy voet neersit in 'n hospitaal, dat 'n hospitaal tot skreeu kom, het God verander. Nee, hy is nog dieselfde God gister, vandag tot in alle ewigheid. Maar ons het te slim geraak. Ons wil oor alles redeneer. Ag, het God my nou geroep? Het hy my nou gaan God nie? Ek wil vanmôre vir jou sê, hy nie hierdie kind. Hy sê as ons nie soos kinders word en glo nie. Hierdie kind het nie geweet eers om te bid nie, maar hy het gehoor dat moet gesalf word. Ek wil vanmôre vir jou sê, God soek vanmôre 'n man en 'n vrou dat God nie gaan bevraagteken oor elke situasie nie, maar kry 'n bottel olie en begin te salf sommer links en regs. Ek wil vanmôre vir jou sê, when God be your partner, make your plans big. As God dan vir jou is, hoekom wil jy klein ding vanmôre? Ek wonder waar wil God my gebruik? As ek net enetjie na die Here, hoekom net enetjie? Hoekom nie 100 nie? Hoekom nie 200 nie? Hoekom kan God jou nie gebruik nie? Die krag en die salwing van die Heilige Gees op die dag van Pinkster, waar die disippels vaardig raak en hulle heel eerste diens kom 5000 mans tot bekeer. Hulle eerste preek. 5000 mans. Ek wil vandag vir jou sê, God doesn't want somebody that's qualified. He wants somebody that's available. Dat wat gaan in heiligheid saam met God gaan stap en die gaan beskaam wees oor die krag van God se Heilige Gees. God soek vanmôre man en 'n vrou sê ek is moeg vir halfhartige, verkoude verhouding godsdiens. Ek weet nie van die ander I'm hungry for the power of God. Ek is honger vir die krag van die Heilige Gees. Ek soek vanmôre revival. Ek soek vanmôre herlewing. Ek soek vanmôre die krag van God. Ek soek vanmôre Leidenburg omgekeer. Dit gaan nie vanmôre oor wat so kerk is die fondste nie. Ek wil vir julle sê, as 5000 mans vanmôre toe ergens met bekering kom, is hier nie genoeg sitplek in elk geval in al die Pinksterkerke nie. Want dit is saam met al die ander moedergemeentes ook nie. 5000 mans op een Sondagoggend ewe skielik moet sitplek kry. Maar hierdie plekkie vir 250. Miskien ons is 'n paar stoele in daar bietjie meer. 5000 met eerste diens. Is dit omdat die disippels iets was? Nee.
It's because the power of God. Moenie die krag van God onderskat. My vader oulike ding, ek sê dit baie. Hy sê someday some stupid fool will come along and he will be foolish enough to believe God and he will turn this world upside down. Here, ek ken nie die Bybel soos wat almal dit ken nie. Ek kan nie alles redde, but I've got the power of the Holy Spirit. I will walk by faith and not by sight. I will not be ashamed of the gospel of Jesus Christ. Here, ek wil vanmôre hê dat lewens moet verander word. Die probleem is, ons kan praat tot ons blou is oor die toestand van hierdie wêreld. Ons kan praat tot ons blou is oor die toestand van hierdie dorp. Ons kan praat tot ons blou is. What do we need? We need men and women to be filled by the Holy Spirit, to walk into places under the anointing of the Holy Spirit, to walk into wat hierdie myn wêreld is in 'n toestand. Dan wat op hierdie myne, imagine God se Heilige Gees word by elke board meeting uitgestort en in steede van 'n vergadering van manne en vroue onder die krag en die salwing van die Heilige Gees en 'n mynindustrie word omgekeer deur God. Wat is dit onmoontlik? Ek wil vanmôre vir jou sê, niks is onmoontlik nie. God kan kerk hou op plekke waar daar voorheen niks was nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, God wants a man and a woman en sê, Here, ten spyte van my gebrokenheid, hier is ek, Here. Hier is ek, Here, want ek weet U sal my nooit los nie. U sal my nooit begewe, U sal my nie verlaat nie. Jesaja 46, ek haas my om klaar te maak. Jesaja 46 vers 1-4. Jesaja 46, 3 en 4. Hy sê, luister na my, o huis van Jakob, en die hele oorblyfsel van die huis van Israel. Luister mooi wat sê hy. Julle wat deur my gedra is, van die moederskoot af, opgeneem is van geboorte af, en tot die ouderdom toe is ek dieselfde. Ja, tot die grysheid toe sal ek julle dra. Ek het dit gedoen en ek sal julle opneem en ek sal julle dra en julle red. Halleluja. God dra jou af van die moederskoot af. Hy hou jou aan. Ek wil vir julle sê, daar was 'n tyd wat ek nie die Here gedien het nie. Daar was 'n tyd wat ek ver van die pad af was. Maar nou as ek terugkyk, dan besef ek hoe God my selfs in daai tyd beskerm. Ek mag nie miskien nie in die plek gewees het waar hy my gehad het, maar as hy sy hand vir 'n oomblik van my lewe af moes gehaal, selfs in daai tyd moes ek gesterf het. As ek terugkyk, dan besef ek hoe naby aan die dood was ek, meer as een keer, as gevolg van my rebellie. En dan besef ek, Here, die enigste rede hoekom ek gered is omdat God my gedra het, toe ek nie eens geweet het, hy hou my vas. Daar was tye wat God sy hand my toegevou het, in tye, hy kon vir 'n oomblik sy hand weggevou het. As God vir 'n oomblik sy hand van jou my moet afhou, het ons moeilikheid. Verdien ek dit, dat sy hand in my, ek verdien dit, dat sy hand van my af moet weggevat word. Ek luister na 'n dingetjie in die week, wat iemand sê, die regverdigste plek in die heelal is die hel. Want daar kry jy net wat jy verdien. Die regverdigste plek in die heelal is die hel. Daar kry jy net wat jy verdien. Die onregverdigste plek is in jou hemel. Want daar kry jy alles wat jy nie verdien nie. Want dit is genade. Amen. Baie onregverdig. Hoekom? Want Jesus moes alles kry wat ek moes gekry het. Dis onregverdig. Jesus moes alles betaal wat ek moes betaal het. Dis onregverdig. Die vloek wat na my toe moes kom, was op hom. Die straf wat op my moes wees, was op hom. Sodat ek
wil vanmôre vir julle sê maar net weet, hoe God elke dag intens in jou lewe betrokke is, gaan jy nie hom so baie bevraagteken. Sê, Here, hoekom nie? Sê, ek het jou gedra, van die moederskoot af, tot nou toe het ek jou gedra. En ek sluit af, met die laaste skrifgedeeltes in Psalm 91, baie almal ken Psalm 91, maar ek wil net vers 14, 15 en 16 vir julle lees. En dit is hoekom ek vanmôre sê dat daar is 'n groep wat in hierdie tyd God se guns gaan sien, waar ander dit nie gaan sien nie. En dit is hulle wat die Here liefhet. Hulle wat hulle vertroue in God gesit het, hulle wat 'n relationship. Hierdie wêreld gaan ten gronde, en ek wil vandag vir julle sê, dat daar's mense wat om jou gaan val, wat die dieselfde goed gaan, en jy gaan staan, omdat jy God liefhet. Luister wat sê van daai vers 14 af van Psalm 91, omdat hy my liefhet, sê God, daarom sal ek hom red, ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken, en hy sal my aanroep en ek sal hom verhoor, in die nood sal ek by hom wees, ek sal hom uitred en eer aan hom gee, met lengte van dae sal ek hom versadig, en ek sal hom my heil laat sien. Nou julle ken die hele Psalm 91, weet dat God is jou toevlug, geen pes sal naby jou kom nie, op die slang en die ander sal jy trap en al die. Hoekom gaan dit met jou gebeur? Want jy het God jou toevlug gemaak. Want jy het God lief. Dis nie sê jy is perfek nie. Maar ek wil vanmôre vir julle sê, God gaan vanmôre mense optel in hierdie plek, wat vanmôre voel, Here, maar hoe kan God dit vir my doen? Dis nie dat hy dit kan doen, is dat hy dit wil doen. Hoekom wil hy dit doen? Hy is lief vir jou. En hy weet, jy is lief vir hom. Here, maar ek val nog so baie. Here, ons sal dit ook echt reg kry. Jy maak nog soveel foute, ons gaan dit reg kry. God gaan my nie los, halfpad deur, en hy het met my iets mee begin nie. Hy sal my bring by die volle plan. Hy sal my bring in oorwinning. Ek ervaar dat iemand is in hierdie plek en die sê, Here, ek sukkel so met myself. Ek probeer so hard om Here te dien, as ek myself kry. Here sê, vertrou my met die reddingproses ook. Jy sien, waar ons al baie keer onsself red. Deur goed doen. Nou wat ek vir jou sê, vol in love with you. Begin nader net aan die Here kom. Konsentreer net op jou verhouding met hom, en God sal die res doen. Dis net hy wat kan red. Dis net hy wat kan verlos. Dis net hy wat kan jou maak. Dis net hy wat alles kan doen. God sê vanmôre, hierdie is 'n tyd waar die kerk God gaan sien. Waar die mens God gaan sien. En daar gaan twee groepe wees. Die een groep gaan God se nabyheid sien. Die ander gaan sien hoe God wonderwerke doen. En dit gaan geleenthede vir getuienisse skep. Ek wil vanmôre vir jou sê, weet nie waar jy gaan jy vanmôre. Weet nie wat se challenge face jy vanmôre. Weet nie wat se siekte gaan jy deur nie. Weet nie wat is dit waar jy gaan nie. Maar ek het van die een ding sê, ek ken iemand wat ken. Ek weet iemand wat nog nooit gefaal het nie. Sy naam is Jesus. Hy is die naam hoe elke ander naam. Hy is nog dieselfde, hy kan nog red, hy kan nog genees, hy kan nog, Here, maar ek het al getrou. Jy het nie idee wat God kan doen nie. Kom net weer terug by die Here, op daai plek waar jy hom vertrou met die werk. Die Here kan alles vertrou. Want nou as surrender. Vra dat die orkes na vorentoe kom. Jy kan vir my daardie kamera afsit, baie dankie.